Good day everyone, this is Mrs. van der Berg and today I'll be doing an Afrikaans lesson for grade 7. Vandag kyk ons na advertensies. Wat is 'n advertensie? 'N advertensie is 'n medium wat mense gebruik om 'n boodskap na die publiek oor te dra. It's a medium that can be used to send a message to the public or to their customers. Advertensies kan op verskeie maniere uitgesaai word. Op die televisie, op die radio, in tydskrifte, op die internet, plakkate langs die pad, in koerante en nog vele ander plekke. Waarom gebruik mense advertensies? Om 'n produk of 'n besigheid te adverteer, sodat meer mense jou produk of jou besigheid sal gebruik. Kom ons kyk na 'n paar advertensies. As ek na hierdie advertensie kyk, is die eerste ding wat my opval, die groot eier met die kok se hoed op die eier se kop. Ek lees dan ook vars eiers is beter vir suksesvolle gebak. Fresh eggs are better for successful baking. En dan die produk se naam New Light. Nou ek dink hulle wil vir ons sê dat as jy hierdie eiers gaan gebruik, sal jou gebak suksesvol wees en sal jou gebak gaan van 'n gewone huiskok na 'n professionele vlak. Dit sal wees asof jy 'n professionele kok is. You will look like a professional if you are using these eggs in your baking. Mense sal dink jy is 'n professionele kok. Wat moet op 'n advertensie wees? Die produk se naam en die handelsmerk. 'n Slagspreuk, opskrif en 'n gepaste prent. Baie belangrik. Wat is die doel van jou advertensie? What is the aim of your advertisement? Wie is die teikengroep? Who is the target audience? Watter kleur gebruik jy? The color that you are using. As ons kyk na hierdie advertensie, sien ons dat hulle groen gebruik het vir die agtergrond. Nou groen is 'n baie effektiewe kleur in hierdie advertensie, want groen dui op varsheid en skoonheid. En hierdie eiers is vars. Dit sou byvoorbeeld glad nie dieselfde effek gehad het as hulle bruin gebruik het vir die agtergrond nie. So hierdie groen wys vir ons dat hierdie eiers vars is. Kyk ook na die agtergrond, the background. Hulle het fyn lyntjies getrek om die aandag na die eier toe te bring, sodat ons die eier dadelik kan raak sien. En dan ook die skrif, the print or the writing that you are using. Is dit groot? Is dit duidelik? En belangrik, is dit maklik leesbaar? Die volgende advertensie hou ek baie van. As ons kyk na die prent, sien ons dat hierdie 'n hondefamilie is wat om die kombuistafel sit en eet. Ons sien die pa hond, die ma hond en hulle twee kinders en hulle eet hulle aandete of middagete in die kombuis, soos 'n gelukkige familie dit sou doen. As ons onder kyk, sal ons sien die produk se naam wat Montego Classic is en dan ook die slagspreuk heerlik voedsaam, delicious and nutritious. Wat vir ons sê dat hierdie hondekos heerlik is en dat dit baie gesond is om te eet. Heel bo sien ons ook die opskrif, die smaak van 'n tuiste. The taste of a home. Nou daar is 'n verskil tussen die woord huis en tuiste. 'n Huis is net die gebou waarin ons bly. 'n Tuiste is hoe ons voel as ons daar binne is. Ons is geliefd, ons is deel van 'n familie en ons kan dinge saam met ons mense doen. There's a difference between the word house and home. En hier wil hulle vir ons wys dat as jy vir jou hond van hierdie kos gee, sal jou hond deel voel van die familie. Jou hond sal deel voel van die gesin. Kyk ook na die kleure wat hulle gebruik het. Die blou gaan saam met die handelsmerk en hulle het nie vreeslike helder kleure gebruik nie, sodat ons dadelik hierdie hondekos kan raak sien en kan sien hoe gesond en lekker hierdie hondekos lyk. Ek hou baie van hierdie advertensie. Kom ons kyk na 'n volgende een. Hierdie is 'n advertensie vir 'n restaurant. Die eerste ding wat ek raak sien is Koningskos restaurant. Heel bo lees ek, honger soos 'n leeu? Nie waar nie. Nie vir lank nie. Ons kokke maak lekker happies. Dan sien ons die naam Koningskos restaurant, maar kyk na die prent. Ek sien 'n leeu se bek en die opening van die bek is die opening van die restaurant.
waar die mense dan ingaan om te kan kom eet. Ek sien professionele kokke wat besig is om die kos aan te dra. Die inligting aan die kant lees daar, buffet etes, slegs R150 per persoon. Dis op die hoek van Mandela en Shepherdstraat. Dan sien ons 'n telefoonnommer en ons sien 'n e-posadres. En dan sien ons 'n belangrike ding hieronder wat sê verslind alles wat voorkom. Daai woordjie verslind beteken to tear apart. A lion, when a lion is catching his prey, then he's tearing it apart. He wants to eat it. He wants to eat deliciously. En verslind alles wat voorkom, dui daarop dat jy enige iets van daai goed sal eet dat jy jou vingers wil aflek, want hulle kos is so, so lekker. Die naam van die restaurant sien ons is lekker groot en dis in kleur, so dis die eerste ding wat ons raak sien. Sien ook dat hulle baie keer los skryf. They use print writing. Don't use too many curls and curly writing because it's difficult to read. Hulle gebruik drukskrif wat dit maklik maak om te lees. Ons sien ook manipulerende taal gebruik, want hulle sê honger soos 'n leeu, nie waar nie. Dit beteken jy is baie honger en as jy so honger voel, dan kan jy maar hiernatoe kom want die kos is lekker en jy sal versadig raak. Ons sien ook figuurlike taal gebruik, want verslind alles wat voorkom, wys dat jy alles sal eet wat voorkom, net omdat die kos so lekker is. Jy sal nie te veel hoef kieskeurig te wees nie, jy sal jou lippe en jou vingers aflek vir hierdie heerlike kos. En dit maak hierdie advertensie baie effektief. So, wat is belangrik as jy jou eie advertensie moet ontwerp? Die korrekte lettertype. Iets wat maklik leesbaar is, ek het nou gesê gebruik drukskrif, use print writing. Ook die lettergrootte. Make sure that the name of the product is the biggest, that you can see everything that's on the advertisement. Wat is die naam van die produk? Dan 'n opskrif, kan jy manipulerende taal gebruik? Is dit snaaks? Jy kan figuurlike taal gebruik en is dit ook toepaslik? En iets wat mense se aandag sal trek. 'n Gepaste prent is baie belangrik en spasieer alles oor die hele bladsy. Moenie net die boonste helfte van jou bladsy gebruik nie. Spasieer dit dat jy die hele bladsy gebruik. 'n Tip, less is more. Moenie te veel goed op jou advertensie sit nie. Hou ook die volgende in gedagte. Wie is die teikengroep? The target audience. Watter kleure sal jou produk komplementeer? Complementary colors for your product. Watter prent sal gepas wees? Which picture will be suitable? Watter opskrif sal aandag trek? Remember, you want to attract attention. Doen eers deeglike beplanning voor jy met jou advertensie begin. Baie dankie dat jy deel was van hierdie les. Totsiens.